Okay, hier begin ons. Maar Ek maar is jy nie doen 'n dit soos- professional. Ek doen wat? Jy doen dit soos 'n pro. Okay, ek is bly jy dink so. Van, ja. Okay, welkom, welkom. Dit is ons podcast nommer 7, dink ek. Ja, Ag, wie tel. Wie tel? En dis ek, Herman en GP, soos beloof. Ek gaan net amper sê ek open met gebed om net vir almal te sê, daar's mense wat nie net in Suid-Afrika na ons luister nie, daar's nou ook mense in Amerika, Nederland en Frankryk. Ek weet nie hoe die hel julle op ons afgekom het nie, maar sterkte vir julle ore. Ek Ja. reken as expatriates. Ek dink so, want daar's nie mense Hulle daar verlang nou, want hulle het gedink Frankryk is beter as Suid-Afrika. Frankryk is nie so goed nie. Nee, Frankryk se wyn is pretty shit. Ons rooi wyn is baie. Hulle witwyn is dalk goed, maar ons rooi wyn is Ek dink baie. hulle wyn is nie so sleg nie. Ek dink is maar hulle mense. Die hele nasie. Ek weet nie. Ek ken nie regtig enige wel. Wat vir my interessant was, ek het saam met Franse mense gewerk Ah, en dit klink of hulle aansit as hulle Engels praat, want plas. Ons moes altyd 'n seil jy 'n plas gedoen het. gemaak? Nee, jy moet 'n seil doen plus one item, né? So jy het 'n fiets verkoop in die fietswinkel plus one. O, die So upsell. ja, so jy moet, ja, upsell. So jy moet 'n fiets en 'n crash helmet verkoop. Ja. Maar hulle het nie gesê plus nie, hulle het gesê plus. Plus. Plus one. Plus un. You got to push. Plus one, push. Nee, maar hulle het gesê one nie. Wat is een? Push. Nee, one. Nee, hulle probeer Engels praat. O, okay. Het hulle probeer Engels praat. Okay, maar die mansmense het opgekom met 'n item vir ons program vanaand. Stel jy nie eens jou gaste bekend nie, GP? Ek het gesê, maar hy wil niks sê nie. Ja, GP praat. Ek gaan hom nie forceer om enigiets te sê nie. Hy kan praat wanneer hy Vertel lus ons, is. vertel eers, wie is jou gaste vanaand? Het jy nie geluister nie? Soos Ek het. gewoonlik luister jy nie wat ek sê nie. Ja. Ek het heel eers gesê ons is vanaand die Herman GP. Okay. Wat meer dankie GP. Ek is terug op die podcast, hulle het my nie verban nie. Maar dalk vanaand is dalk strike 2. Ek dink dis dalk strike 2 vanaand. Nee, ek is seker dis strike 2. Jy irriteer my net vanaand. Ek gaan jou afsê. Strike 2. Strike 2. Okay. Okay, maar julle gaan vir ons 'n ietsie lees. Ja. Okay, nou waar is Ja. jou dokumente? Wie gaan lees? Gee op jou werk man. Ek sal. Okay, maar dan moet Okay, jy maar reg sit. verduidelik vir ons Ek wat ons gaan het doen. ek het Nee, jy verduidelik. Ek weet nie wat julle gaan Okay. doen nie. Dis As ons dalk 'n sponsor kry vir hierdie podcast en dit kan iets weekliks of twee weekliks raak, gaan ons aan ons buitelandse luisteraars bekendstel die wonderlike pragt en praal van die Afrikaanse musiekbedryf met die fantastiese lirieke. Hierdie lirieke is vir die fynproewer. Dit is nie vir almal nie. Dit is komplekse, diep lirieke okay. wat jou laat terugdink in heimwee aan jou kinderdae of jou laat opsien na die toekoms waar ons almal op Mars gaan bly Okay, maar en slaai uit 'n bottel uit eet in 'n pilvorm bedoel in 'n ek. pilvorm. Hoorie, nou gaan julle vir ons sê wie die kunstenaar is of gaan julle net lees en dan gaan die mense raai wie dit is? ek het Ek dink ja, ek het gekyk na top Afrikaanse kunstenaars en iTunes gee vir jou 'n speellys Okay. en toe het ek sommer die eerste liedjie gevat. Okay. En Gaan jy vir ons lees, GP? ek kan Okay, net toe. die eerste liedjie is van Brendan Piper. Stop, wag, bly nog 'n bietjie. Dis daar met die Maar jy groot moet nou pype. vir ons sit hy is ook Ek so 'n dink stywe hy broekie. ek dink hy ou Jim baie, ja, en hy dra daai klein kaart. Boerboel Ek dink broekies. jy moet dit lees. Ek dink jy het die regte Okay, Ek het maar lees. ja, Regte Herman stem moet dit om vir dit ons te in sy lees. dominee stem, en in sy dominee stem lees. Maar Right. maar Terwyl maar ek in my wyn verduidelik teer. die punt van die hoekom Is wil daar ons 'n dit punt? lees. Miskien wil ons daai Casio keyboard ontbloot. Bietjie kyk. Hierdie lyk vir my nogal met sy werk, né? Dit lyk vir sy Hoorie. werk. Geef gou vir ons 'n vinnige recap van die Casio. Ja, vir die mense wat nie die vorige podcast geluister het nie, dis baie baie goeie podcast. Maar wat dit op neerkom is daar is 'n sataniese Casio keyboard in Auckland Park in Johannesburg wat al hierdie Afrikaanse musiek uitbring by die boatload. Wat is die woord? Hy maak baie van dit. Daar's elke week 'n nuwe liedjie. En hierdie keyboard skryf hierdie liedjies en pomp dit uit in jou ore en jou brein Pomp raak dit uit vrot. in jou ore. Dis 'n kommunistiese keyboard ook. Hy's satanisties en kommunisties, Is dit nie maar dieselfde ding nie? Soort van. Okay. Vir my gaan dit oor hierdie ouens, jy weet, die liedjie is baie bekend en die ou is baie beroemd. Maar as ou regtig gaan sit en luister. Ja, niemand luister regtig die woorde nie, né? Dis 'n Almal is daar's dis 'n soos pot kak. ja, daar's net 'n daar's lekker beats en teen die tyd dat die mense die liedjie hoor, as hulle sokkie daarop, dan is hulle so half hulle hoor net die beats, so hulle dans, hulle luister nie die woorde nie. So ons gaan vir julle die woorde gee dat julle dit kan luister en dit waardeer vir wat dit is. And for our English friends, get some Afrikaans friend of ours to translate it for you. No, I'm just kidding. Just get an Afrikaans friend of yourself. Ask him to please kindly translate this into the English language. Ek dink nie jy kan dit vertaal nie. Ja, ek dink dit is vertaalbaar. Okay, maar hierdie pragtplaat is geskryf deur Brendan Piper en Neil Schoombie. Alright, hier gaan ons. Jou hare bruin, jou oë so blou. Ek hou van blou, ek hou van jou. Skielik maak my wêreld sin. Jy pas so mooi daar binne-in. Nie dat ek dit so beplan nie. Ek wil nie sonder jou aangaan nie. Kry ek 'n vibe van die ou is desperaat. Ja, nee. Nee, Hy staan, hy het 'n Nee, niks kommentaar, lees klaar hy het 'n dan ons handvol desperate Nee, klaar. Okay. Ek wil nie sonder jou aangaan nie. Geen woorde wat jou kan beskryf. Jou lag, jou hart, jou perfekte lyf. Mooier as die Straight. horison. Daar gooi jy Punt dit daar. in sonder Is mooier as die horison. Ek is verlief en dis hoekom. Van nou af kan jy met my toer. Ek het klaar my hart by jou. Verloor. Yes. Yay! Genius Paul. Okay, ek wens die tyd kan nou stil staan. Ek wens die tyd kan nou stil staan. Dan kom die koor, dink ek. Stop, wag, bly nog 'n bietjie. Stywer vas wil ek jou langer hou. Sal jy wag vir my? Kyk na my. By my bly. Stop, wag nog 'n bietjie. Jy het klaar my hart gesteel vir jou. Sal jy wag vir my? Kyk na my. By my bly. Dis so maklik om jou lief te hê. Jou stem is sag, jou lippe rooi. Ek hou van rooi. En jy so mooi. Daar's niks wat met jou vergelyk. Ek kan nie ophou vir jou kyk. Ons moet 'n kompetisie hou. Jy lees die eerste sin dan moet jy raai waarmee jy ry. Ja. Wat gaan die volgende rymwoord wees? Ja. Kom maar, nee, ons gaan. Dis nie dat ek hieroor wil kla nie, maar ek het nie hiervoor gevra nie. Ek wens net jy wil soms stil staan. Ek wens net jy wil soms stil staan. Stil staan, wat doen sy? Hol sy om. Sy is energiek. Stop, wag, bly nog 'n bietjie. Stywer vas, ek wil jou langer hou. Sal jy vir my kyk na my, by my bly? Stop, wag, bly nog 'n bietjie. Jy het al klaar my hart gesteel vir jou. Sal jy wag vir my? Kyk na my, by my bly. Dis so maklik om jou lief te hê. Imagine iemand sê vir jou hierdie woorde, jy sal dink hy's bietjie vertraag. Is nog nie verby nie, die goeie deel kom nou. Okay, Hier is die wag. goeie deel. In spanning. Ag, skuif tog net so bietjie nader. Jy weet mos, ek's mal oor jou en ek sal jou vir altyd lief kan hê. Stop, wag, bly nog by. Ag, gaan jy weer met die koor aan. Jy het al klaar my hart gesteel vir jou. Sal jy wag vir my? Kyk dan by my bly. Dis so maklik om jou lief te hê. Stop, wag, bly nog 'n bietjie. Hier gooi nou kwaai met die. Dis so maklik om jou lief te hê. Dis so maklik om jou lief te hê. Ek dink is dit 'n kompliment? Dink jy as iemand vir jou sê, hoorie, dis so maklik om jou lief te hê, sal dit vir jou 'n kompliment wees of? Dink jy? Ek weet nie. Want as die teenoorgestelde as jy net vir iemand sê, "Jesus, dis moeilik om jou lief te hê." Dis so half, hoekom? Wat's fout met my? Ja. So dit is dalk 'n goeie ding om te sê. Miskien. Ek is Ja. geroer deur hierdie lirieke. Dis Ja. ek dink as jy dieper grou, Okay. baie baie diep, Ja. is dit eintlik diep. Is dit eintlik diep? Ja, want jy het so diep gegrou. En dan wat kry jy as jy so diep gegrou het? Ja, dis Sorry. Diepte. hierdie diepte. Ja. So wat sê ons nou? Brendan Piper, hy Wat het gee julle 'n dit? goeie een geskryf. Op die stereometer. Uit 'n 10 uit. Okay, gaan ons hom ry. Wat gee hierdie een op die stereometer? 6. 6. Ja. Ek sal so ver Want ek gaan. ken die liedjie, ek weet hoe dit is. Dit is eintlik nogals dis catchy. Ja. Die lirieke is Maar, nou nie die Lirieke. Ons fokus Okay, nou die net op die lirieke, lirieke. ja. 6. Ek dink ook 'n 6. Ja. Julle is ek gee dit 'n Generous 6. Ek dink ek sal die Randall Abrams wees en sê hierdie gee ek eerder. Ek gee dit eerder 'n 5, want die koorgedeelte het vir my 'n paar keer te veel herhaal. Ja. Dis al wat ek teen hierdie liedjie het. Niks teenoor die lirieke nie, dis net die herhaling van die koor was vir my bietjie dis Eentonig. oorbodig geweest, Is bietjie eentonig bietjie geweest. Maar dis baie Afrikaanse liedjies. Dis herhaling. Ja, maar jy weet die liedjie wat is 3 minute lank en die lirieke is soos 5 sekondes lank. So iewers gaan jy iets moet herhaal vir soos vir tot vervelings toe. Iets soos ek wens jy kon voel wat ek bedoel. Dis Afrikaanse liriek uit. Ja. Ons sal nog 'n liedjie kry. Genius. Ek wens jy kon voel wat ek bedoel. Ja. Hoorie, vertel eens gou vir die mense, wat drink jy? Ja, koeldrankie. Nee, jy jok. Rooi koeldrankie. Nee man. Dit is 'n mengsel van soda water wat flat is. Ja. Ys en wat is daar nog goed? Daai rooi goed. Cinzano Cinzano. Rosso. Cinzano Rosso. Okay. GP, jy kan nie op jou rug lê terwyl jy met mense praat nie. Dis disrespekvol. Niemand kan my sien nie, Fok. Sit net jou reg op. Jou moer. Jy moet op aandag sit, dis belangrik. Oor maar hulle kan my hoor. Ja, ek kan sien. Jou levels lyk goed. Jou levels lyk goed. Dis half oor die levels. Ja. Okay, so is nou klaar met hierdie topic, kan ons aanbeweeg. Ek dink dit is lekker om ons sal so weer as dit op aandrang van die luisteraar of luisteraars is. Okay. Sal ons volgende week of volgende keer nog 'n nuwe liedjie behandel. Okay, maar kan ek nou vir GP sy vraag vra of GP is nog nie reg vir jou vraag? Is dit tyd vir Vra Agri Focus. Wie het sound editing nodig as jy vir Herman het? Okay, daar het 'n anonieme vraag uit Calvinia gekom. Dink ek mag sê Calvinia. Ja, daar's baie mense in Calvinia. Okay, so die vraag is as volg. Ek gaan dit nou nie speel nie, want dan gaan mense sy stem hoor. So ek hoop ek vra dit reg. Ek het dit nog nie neergeskryf nie. Maar die vraag is: beeste, skape en bokke, né? Nee? Dit was dit. Vreet dieselfde kos, somer en winter. Hulle vreet dieselfde kos, daai drie goed. Maar hoekom is 'n bees se mis slap? En hoekom? Ek sê dit nie. En hoekom is 'n skaap in 'n boks in klonterig en styf In 'n drolletjie? in 'n trolletjie? Ja, hoekom? Wat is die verskil? Hoekom verskil dit? Weet jy, ek gaan jou vraag antwoord met 'n vraag. Het jy al na 'n donkie se drol gekyk? Nee. Baie mense het al na 'n donkie se drol gekyk. Ek kan nie sê ek 'n weet Donkie se drol is baie vierkantig. vierkantig. Ja. Wat kom uit 'n rolle uit? Hoekom? Ja. Nee, fok, ek weet nie. Ek Dink vra jou ek dink ek ons raak nou varkerig hierso. Dink jy dit het te doen met die shape van die holte waar dit uitkom? Om dit nou mooi te stel. Dit moet wees. Ek Verstaan, weet nie. die een se Kyk, sy exhaust lyk so. Daai se exhaust lyk so. Ek wil nou nie ek wil nou nie soos Dave Peppler klink nie, maar 'n skaap en 'n bees se binnegoed werk anders. Jy weet, 'n bees het 4 mage Ja, en 'n skaap het net 3. net. Ja, en En 'n bok. ek dink hulle is heeltemal anders. Ek weet nie, 'n bok en 'n skaap is maar ek dink is maar baie dieselfde. Seker maar dieselfde. Hulle eet nie dieselfde goed nie. Maar dis so ek is jammer ek kan nie vir jou sê hoekom nie, maar dis 'n goeie vraag. Maar is 'n bees se mis is nie altyd slap nie. Dit is so. So jy kan 'n mens kan baie in 'n bees se gesondheid kan jy na sy mis kyk en wat hy eet. So as hy baie groen gras eet, dan nou kan jy dit sien in sy. So dit verskil van winter na somer. Ja, dit verskil in die winter veral. Dan is 'n bees se mis nie baie slap nie. Dit is baie baie harder en meer gekompakteer en stewiger en gekompakteer, ja. Ons probeer so hard om ordentlik te praat. Ja. Okay, wel ek hoop dit het Calvinia se vraag beantwoord of net nog meer vrae opgebring. Maar ja, dit is ons agri-fokus vir die maand. O, Marlene het ook gevra, waar is daai bees wat jy vir hom geslag het? Daai bees, ja, ek dink ons het hom al verkoop. Nee, maar vertel vir die luisteraars van jou resies bees. O ja. O, maar voor jy vertel, en Styn het gesê jy moet die storie van die groen perd verduidelik. Toe sê ek nee, dis te Te lank vir die podcast. Nee, maar dit is nie te lank nie, maar dis bietjie skurf. Ja, okay. Ons sal daai los vir. Ons kan dalk soos 'n R-rated Ons sal daai los vir episode 50. Ons kan dalk soos 'n, want onthou my podcast is gerate as clean en niks vuil goed hier. So ons kan dalk soos 'n R-rated episode maak een keer. Ja, miskien. Of net 'n humor, soos een wat Harry net vir ons grappies vertel. En dan dis wat hy anyway doen. Ja. Okay, maar vertel ons van jou resies bees. O, ja, ek het 'n bees en die bees lyk vir my perfek vir om meer resies te hou. En ongelukkig is daar nie kompetisie vir resies bees. Vir bees nie, maar daai bees is onmenslik vinnig en ek dink as jy van ver af moet kyk, dan sal jy dink is 'n groot windhond. Maar verduidelik vir die mense, hoekom is die resies bees? Want die bees het net daar opgedaag by ons op die plaas en ek dink is omdat die bees baie ook soos 'n kudu gebou is en kan drade spring soos 'n kudu. Dit is eintlik iets ongeloofliks. So ons het al die bure gevra wie se is dit. Ons het foto's gestuur, niemand kan sê wie se is. Ons weet nie van waar af kom daai bees nie, maar as ek sien hoe daai ding drade spring, dink jy 'n bietjie koeie bloed in hom. Kom daai bees van ver af. Maar ja. Maar hoe seker is jy dat gaan julle bees bly en hy gaan nie net aanskuif nie? Hy gaan julle lewens verryk. Nee, hy bly nou al vir 'n paar maande daar, so ek neem aan sy is gelukkig. I like it. Ek neem aan ja, sy. Ek neem aan sy is happy. Moet wees. Anders sal ek alweer geskuif, want julle draad is tog nie so hoog nie. Nee, maar ek dink regtig as daar 'n kompetisie was vir spoed en beeste dan ons moet dalk soos 'n beesresies hou. Wat is die verskil tussen 'n perdeskou en 'n beesskou? Perdeskou en 'n beesskou. Ek sê kom maar dieselfde skou. Ja, ek tog nie 'n randjie agter 'n beesie wat beoordeel, kyk sleep die beeste ook daai karretjie. Nee, ek het dit nie gesien nie. Dit sal prettig. Moet ek is net daar vir die karretjie. Het jy al gesien daai mense wat hulle beeste soos was met shampoo en dan blou draai hulle? Hulle raak so poofy, soos fluffy. Ja, dis dan daar slag hulle die bees op die vel. Ek seker. Maar hulle soos was hulle soos met shampoo en conditioner en dan blou draai hulle, dan is hulle so puffy, dan lê hulle hare nie so plat nie. Ja. Nee, ek het dit nog nie gesien. Dit lyk ek sien nogals oulik. Ek dink hulle doen dit soos in Skotland of Ierland of so land waar hulle niks anders moet doen as drink en nonsens aanjaag nie. Drink en jou beeste te shampoo. Ja. Okay. Okay, maar jy gaan vir ons vertel van jou droom, het jy gesê? Ja. Twee drome. Ek het nou eendag 'n droom gehad. En okay, maar voor jy begin. Herman is soos sy ma. Hulle droom elke aand en hulle droom die weirdste shit. Soos dit maak nie sin nie, dit maak geen sens vir enigiemand hier, maar dis moer entertaining, soos verskriklik. Okay. Ek dink ek droom elke aand. Okay, maar ja, as jy dis soos elke derde aand. Ek onthou dit. Ja, en jy onthou dit vrek goed. As ek droom dan vergeet ek dit dadelik. So rukkie terug droom ek van iets. Ek het nou vergeet wat dit was. Maar in my droom wou ek dadelik toe ek wakker word, toe ek het nou gedroom van, kom ons droom nou van hierdie resies perd. Ag, resies bees. En toe word ek wakker en ek wil vir Marita dadelik vertel van die droom en ek vat aan haar en ek vertel vir haar van, hoor, ek het nou net gedroom van hierdie. En toe droom ek probeer haar wakker maak en dit was soos 'n inception droom. Dis 'n droom in 'n droom gewees. Ek het wakker geword in my eie droom, aan haar gevat en van gesê, hoorie, ek droom. Ja, ek het hierdie gedroom. Ja, en toe is dit actually nog gedroom. Toe raak jy actually wakker. En toe ek actually aan haar vat, ek het hierdie gedroom toe. Jy jok, ek maak nie goed gewerk nie. Ek maak nie sulke verleide nie. Dit is erger as dit. Toe sy baie kwaad, toe los ek haar. Jy in die slaapkamer uit. Toe los ek haar maar uit sy slaap. Maar anyway, ek het gisteraand 'n interessante droom gehad. Ja, nog een. Ek droom. Daar's een great ene in elke week. Jy moet so 'n boek skryf. Ek droom toe ek sit, ek is in 'n badkamer of in die huis se badkamer. En dit is so half asof die badkamer deur oopmaak op die straat. En ek moet kaal half in die badkamer in hardloop of uit hardloop of iets. En terwyl ek buite was, toe sien mense my en hulle gil iets soos kaal boude en ek spring in die badkamer in en ek klim toe nou in die bad in. Maar dis nou hierdie soos in 'n advertensie amper is hierdie fantastiese bubble bath wat jy het. Ja, hierdie lekker bad met hierdie groot klomp skuim en goed wat hier so sit. So lekker. En die volgende oomblik gaan die deur oop en dis my buurvrou en ek het nie 'n buurvrou hier nie. En sy het hierdie wit, soos daai wat jy by hotelle aantrek, daai wit kamerjassietjie aan. Ja, so 'n japonnetjie. So japonnetjie het sy aan en sy kom aan die kamer en sy gaan in die badkamer en sy sien hierdie bad met shampoo, ag met die skuim en alles. En jy is kaal in die bad. En ek wat in die bad sit. En sy sê, "Jesus, dit is so romanties hierdie haar man of boyfriend het jare laas." En sy is vir my skoon jaloers en daar sonder om te vra, klim sy met daai klere en al in die bad. En sy sit hier voor my en ek kyk haar in die gesig en ewe skielik sê sy vir my, "Gaan jy omgee as ek 'n sigaret aansteek?" En ek sê "Nee, is alright." En toe kom Marita daar aangestap en sy het ek nou in die droom verstaan, sy wil ook nou gekom bad het saam met my en hier sit ek saam met 'n ander vrou in die bad en ek het nie hierdie vrou genooi nie en ek moet dit nou vir haar verduidelik. En jy het hom ook nie weggejaag nie, dis die ergste. Nee, sê toe jy daar kom, toe moes ek haar wegjaag. Toe moes jy? Hey, ek moes gekyk het waartoe dit gaan, dis 'n droom. Ek het vandag op Instagram 'n video gesien en dan is dit altyd so 'n ding, dan vra die vrou vir haar man of vir haar kerel, dan vra sy, "Wat is die verskil tussen no, I have a wife of sorry, I have a wife?" Wat is die verskil? Die verskil. Wat is die verskil tussen of sorry? As daar nou 'n girl kom, jy's nou getroud, né? Julle twee is getroud. Ja. Dan kom 'n vrou, sy flirt moerse met jou en sy wil dit nou verder vat. Dan sê jy vir haar, "No, I have a wife" of "Sorry, I have a wife." Ek neem aan sorry beteken jy's jammer. Soos ek's jammer, ek het 'n vrou. Jy is in die moeilikheid, my vriend. Nee, jy spyt daaroor. Jy is in die moeilikheid. Maar ek dink jy sê mens praat so. Ek dink jy sê ja, maar as ek nou spesifiek vir jou sê, wat is die verskil tussen no, I have a wife of sorry, I have a wife? Ek sou sê ek ken die antwoord. Ek ken die antwoord. Wat is die antwoord, my skat? Jy sê vir daai skerp, nee. Ek het 'n vrou. Ja. Ja, want as jy vir haar sê jammer, sê, "Ai, fuck, is nou jammer." Ja. Maar ek het 'n vrou. Ja, dis die verskil. As 'n skerp by jou toe kom en sy flirt nou moerse met jou en jy sê vir haar, "Sorry, I have a wife." Dis dit so half, ja, dis nou jammer. Ek is nou spyt, maar ek het 'n vrou. Jy verstaan, ek sou jou wat het, maar ek het 'n vrou. Maar nee, is so half net soos nee, gaan weg. Ek het 'n vrou. Jy verstaan? Dis my te tegnies. As jy regtig 'n gentleman is. Dit is nie tegnies, maar dit is al jy nog steeds onskuldig. Ja, ek hoor jou. Nee, dit is maar dit is 'n strikvraag. Dit gaan oor die persoon. Kom ons skep 'n scenario. 'n Scenario. 'n Scenario. Okay, skep die scenario. Sy kom hierdie mooi vrou en sy weet nie jy is getroud dalk nie, sê jy maar. En sy is ook eensaam. Ja. En sy doen iets om jy weet, om te wys sy stel belang aan jou. En jy wil nie haar jy wil seker haar gevoelens 'n bietjie spaar of vir sê hoor jy stel nie belang in haar. Jy is verkeerd. Jy moet jou vrou se gevoelens spaar, GP. Fok daai ander vrou. Ja, seker maar jou vrou, as jou vrou nie kleinlik is nie, sal sy ook verstaan. Ja, sy was ook in daai selfde situasie as daai vrou. Want sy het nie dalk nie geweet. Ek sal vir Johnny Depp sê, nee, ek het 'n man. Maar sê vir haar, hoorie. Ja, maar Johnny Depp, ek is jammer. 'n Voorbeeld. As sê ek's jammer, hy is mooi nie. Hy is mooi. Waarvan praat jy? Ek's jammer dat jy weet dat ek nou hier op moet neerkom, maar ek het 'n vrou. Jy weet, jy hoor wat ek sê. Ja, jy kan dit seker so sê. Maar dis so half in daai geval. Dis al verligter manier om vir die vrou te sê. Ja, kyk, as jy vir haar sê nee, net so bond, so net vir dadelik sê nee. Jy kan dalk vir haar sê nee, jammer, maar ek het 'n vrou. Maar dit sal net werk in Afrikaans, dit sal nie werk in Engels nie. Ja. Miskien nie, ja. No, sorry, I have a wife. Maar jy moet jou opsies oop hou, jy weet nooit nie. Eida! Jy het gesoek daarvoor. Shots fired. Ja. Jy het gesoek vir daai. Ja, ek dink ja. Jy kom maar sê vir haar nee. Soos 'n nee, sy gaan my slaan by die huis. Nee, en ek sê dit vir my veiligheid, my vrou gaan my bliksem. Nee, ek is bang vir my vrou. Maar jy het nou net vir my gesê jy is bang vir my. Ja, en jy gaan my vergiftig. Dit kom nog. Jy lag. Absoluut, as jy luister, moenie my lewenspolis na uitbetaal nie, dis haar skuld. Hoekom sal hulle? My naam is op jou lewenspolisie. Wat het jy lankal verander? Come on, lady, ek weet. Hoe kan ek dit verander? Jy het tricks. Nee. Ek is nie so slim nie. Slim soos die houtjie van die galg. Die wat se ding? Die houtjie van die galg. Wat? Ken jy nie daai sê dingie? Ek tog die ouetjie van die galg. Ja, ek joke net, ek ken dit. Weet jy, jy is meer Afrikaans as ek. Jy moet dit ken. Ja nee, maar nee, ek stem saam met GP. Ek dink dis beter om dalk hierdie dametjie se gevoelens te gespaar, want dan maak jy haar uit as gevoelens spaar. Sy is niks van jou nie. Nee, want sy is ook net 'n mens. En Ag, 'n mens soek net. stront. Brendan Piper het gesê, stop, wag, bly nog 'n Bly bietjie. nog. Om wat te doen? Hy sê wag nog 'n bietjie om wat te doen. Man, ek wens ek kon vir jou wys wat hy bedoel. Ek wens jy kon voel wat hy bedoel. Presies. Ja, maar ek dink net dis dalk wees die minste. Sê vir haar, ek is jammer. Ek dink dit hang van die situasie af. Wat jy eintlik vir haar sê, as jy vir haar sê nee, as jy vir haar sê nee, ek het 'n vrou, dan sê jy vir haar nee, jou goedkoop vrou van die nag. Haal jou kloue uit my uit, Uit my uit, seker van my af. van my af. Uit my En uit. dit gaan haar hart seer maak. Sy is Ja. dalk nie 'n vrou van die nag nie. Maar dan Almal, hoorie, ek weet nie van jou nie, maar ek het verseker al 'n situasie of twee verkeerd gelees. In so 'n geval. 'n Sê situasie. hoorie, hey, dis nie een wat bedoel het hierdie nie, ja. Ja. So sy dalk die situasie verkeerd gelees. Ja, dit hang seker maar af. Maar Dis ja, soos- dit is Moenie maar soos net is op die internet. Dis wat dit op neerkom. Moenie die quiz is op die internet doen. Dis Nee, is nee, is 'n vraag. Dis nee. is so 'n ding wat dis soos 'n As jy viral video. as jy iemand vra om te dans, maar jy weet nie, jy ken nie daai persoon nie. Nee. En daai persoon is sê nou maar in argumentsonthaalwe getroud. En Dans en ja, maar Nee. Okay, dis maar dan nou, nie dieselfde. Nou die vraag is, hoe moet sy nee sê as sy voel sê nou as sy voel sy kan nou nie dans nie. Wat dink jy is die regte nee, reaksie? dankie. Nee, dankie. Ja. Nou Dis wat ek sê Ja. nooit, ek sê altyd nee, dankie. Nee, dankie. Dis 'n bietjie van 'n houding. Ek hou nie daarvan nie. ja, Wat moet ek vir iemand sê? As jy net vir my vra om te dans, wat is die aanvaarbare? Okay, maar wat gaan my gevoelens so bietjie spaar? Gaan jy vir my sê Moet ek ek 'n is jammer, verskoning nee, uitdink? dankie of net nee? Het ek nou so gesê? Ek het Nee, maar gesê, dis wat die vraag op neergekom het. Jy het Soos vir my in gesê, wil jy dans? bietjie Dis ek vir sagter- Nee, dankie. die En ek vraag is 'n bietjie sagter soos in ek is jammer of maar my net dis waar my gesigsuitdrukking nee. en my lyftaal mos nou inkom. Ooh, as jy by die lyftaal kom, jy moet pas op want Ag, mans my. kan dit nie reg lees nie. Maar dis hoekom jy sê nee, dankie, maar jy smile vir hom en soos half dankie dat jy gevra het, maar nee, ek wil nie dans nie. Maar dit kan ons nie verstaan nie. Hoekom nie? Ons verstaan net daai nee, jy is nie goed genoeg nie. Maar ek smile terwyl ek dit sê. Dit maak dit nog meer confusing. Kan jy nie dit verstaan nie? Nou wat moet ek dan doen? Okay, as jy nou, kyk jy nie vir my nie. Jy kom vra vir my om te dans en ek moet nou vir jou nee sê, wat is aanvaarbaar? Sê, maar ek wil gou kom ons toilet toe vra jou gaan. so. Kom ons vra jou so. Ek moet gou 'n bondjie in Hoekom- plaas. Hoekom gee vir my 'n paar redes. Daar's 'n rede. Ja. Gee vir my 'n paar redes hoekom jy sal nee sê. Ek wil nie dans nie. Maar Okay, dan nog sê 'n jy dit rede? dan vir hom. Gee nog 'n rede? Maar Sê dan- dan jy wil nie dans nie. Moenie net sê nee, Maar hoekom dankie is jy nie, by want die dan dink hy, sokkie as jy nie o, wil fok, dans my nie? fok, iets is fout. My geld is oop of fok. Ja. Nee, dan sal ek vir jou sê, luister bra, jou besigheid hang uit. Maar nee, jy verstaan nou sê ek vir jou ek wil nie dans nie. Dan onmiddellik dink jy ek wil nie met jou dans nie. Nou as ek Ja. net sê nee, dankie, dan is dit jou eie insecurities wat vir jou gaan sê wat ek bedoel, want al wat ek gesê het is nee, dankie. Nou dink jy, oh Ja. shit, iets is fout met my. Dit is jou eie insecurities, dis nie my skuld nie. Ek het baie vriendelik vir jou gesê nee, dankie en vir jou gesmile. So wat moet ek meer doen? Nee, jammer, ek is op my period, my maag pyn, ek wil nie nou dans nie. Ek mens dit iets wat jy wil hoor. Nee. Ja, maar daai is 'n garantie dat jy jou nie weer gaan vra nie. Wat soek jy in 'n kerkplek? Ja. Nee, Presies, wel, ja. Dis ook moeilik. Maar dis hoekom jy verstaan, dis of ek het te veel geëet of ek is te dronk of Of die oues te dronk. of wat jy die vra. ouer, ja, Maar- presies. Maar ek gaan nie vir hom sê luister bra, jy is Nee. fucking dronk. Dis- ek gaan nie met jou dans nie. Dis dalk presies wat jy moet sê. Okay, as hy Want baie dronk Jy moet eerlik wees. Ja. Ek dink 'n mens moet eerlik wees. As wat jy net sê nee. Ja, maar as 'n ou na my toe kom en ek kan sien hierdie ou is moer nice en hy wil regtig net graag dans, maar ek wil nie, dan gaan ek vir hom sê dankie, maar ek wil nie jou dans nie of nee, dankie, wat ook al. Maar ek dink soos jy nou gesê het. Of partykeer sê ek sommer vir hulle nee, dankie, ek kan nie dans nie. Soos Dis klaar beter. Jy het nou ek het al, maar sien dit hang af van die ou. As ek sien hier kom 'n ou en ek kan sien fok, Shane dit nou soos al sy guts gevat om vir my te vra, dan gaan ek vir hom sê, sorry, ek kan nie dans okay, regtig. Maar as dit net as jy nou gebruik ou is, gaan ek vir hom sê, bra, fok weg van my af. Ek gaan dieselfde woord wat jy nou gebruik, teen jou te gebruik, né? Ja. As hierdie girl vir jou kom vra, hey, hoe lyk dit? En die antwoord kan wees of nee, ek het 'n vrou, of ek is jammer. Maar dan af ook hoe sy lyk. 1 tot 'n 4 is 'n nee. Is 'n geld. 6 tot 'n 10 is soos 'n ek is jammer. Ja. Ja. Maar kom ons sê 'n 10 is dalk soos 'n wel. Ek is so jammer. Nee. Ek dink nie ek is so jammer nie. Ek dink dis eerder dis 'n jammerte, ek is getroud. Oh my maag. I know. Maar ja, en as hy baie dronk is, wat gaan jy dan sê? Sy. Ja. Ek weet nie. Dan hoef jy niks te sê nie. Oh, julle is nou. Ja, nee, maar dan kan jy die seile span, die wind waai. Maar okay. Stop drilling, you struck oil. Maar ek moet sê oh, my maag pyn. Die pressure is nogal op ouens om die vraag te gaan vra, né? Ek weet dit. Dit vat baie. Ek onthou ek was die eerste jaar gewees. Ek het ook dan moet jy nou stap en 'n meisie vra om te dans. Verstaan, dis hoekom ek wil nie lelik wees nie. Ek wil nie vir hulle sê soos nee. Ja. Hoe durf jy my vra nie? Want ek weet dit vat moer baie guts. En jy verstaan, ek is reguit. Ek sal vir jou sê nee, hoekom dink ek met jou wil dans? Jy verstaan, as ek sal dit vir iemand sê, maar ek sal nie, want dis mean. En ek weet dit vat moer baie guts vir iemand. So ek sal net vir sê, ek sal eerder 'n verskoning uitdink of net sê nee, dankie, of as hy regtig baie gesyp is en annoying, sal ek hom net sê, gaan weg van my af, wees gesyp. Jy stink. Jy gemors sek. Ja, soos dit. Okay, so wat ons eintlik hierso sê is daar is nie 'n regte antwoord nie. Nee, dit hang van die situasie. By vrouens kom ons daar nie 'n regte antwoord nie. Nee, behalwe as dit 'n 10 uit 10 is. Jy gaan nog steeds nee sê, maar jy gaan baie jammer wees. Daar raak dit moeilik. Jammer dat ek vir jou moet. Ek is fucking jammer. Ek is so jammer dat ek vir jou moet nee sê. Ek is so jammer. Dis net so lekker gewees, maar fuck. Ja, dis wat jy die deel van die goeie nuus nou doodgetrek. Ja, maar ons gaan nie dit doen nie. Ja, ons doen dit man. Wat is dit? Nou moet ek op die website gaan soek vir dit. Ek sal vir ons iets. Elke week is daar altyd in die nuus net slegte nuus, slegte nuus, slegte nuus. Ons soek goeie nuus. Okay, maar kom ek gaan vir ons 'n goeie nuusartikel. Kyk, waarvoor soek jy? Vir Breitbart. Ja, maar soek jy vir ons goeie nuusartikel? En wat kry jy? Ek het nie idee nie. Ek het nog 'n idee vir 'n podcast. Omdat ons katoe bly, kan ek die katoe advertensies lees. Nee, maar jy gaan nie katoe advertensies lees en dan ons word nie betaal daarvoor, is jy mal? Nee, maar ek dink dit sal net ons doen ons deel. Nee. Hoorie, hier's fantastiese goed te koop in katoe. O, daai advertensies. Okay, ja, lees hulle. Niemand wat ons podcast lees is so stupid om daai goed te koop nie. Okay, ek weet nie wat die account se naam is. Hier vra iemand, kan iemand help met die nommers van 'n nanny of 'n betroubare huishulp? Dan is hier 'n huis te koop vir iemand wat kontant het in Westwood, R650 000. Urgent sale. Ek het nou klaar werk gekry, nou kom die job offers deur. Het jy al die foto's gesien wat hulle neem van Westwood op die Ja, het lyk glad nie soos op die agent. Is dit hulle neem net die voordeur af en dan hierso Be Inspired News. Dit is hulle goed. Vertel ons iets positief. Okay. Okay, daai is bietjie traumaties. Maar dis, ek verstaan, ek hou van dit want Breitbart. Okay, dit is soos right wing, maar ons gaan nie in politics ingaan nie. Maar wat hulle doen wat vir my baie nice is hulle het nou hulle gewone Instagram account Breitbart News wat hulle nou vir Biden kak op en so aan, want hy is redelik stupid. Maar dan het hulle ander soos Be Inspired News account ook, wat hulle al die goeie nuus wat elke dag gebeur. En hulle post basically ten minste 2 of 3 soos feel good artikels elke dag. En ek het net ingegaan op Instagram en die eerste een is wat hulle sê van New York officers wat soos 'n baba se lewe gered het. En dan is daar ook weer 'n video van 'n polisieman wat 'n ou oomie gehelp het om sy TV op te stel nadat hulle hom afgetrek het want hy het te vinnig gery. En toe hulle hom ek het actually die video gesien vroeër. Hulle het hom afgetrek en toe is hy soos half in trane want sy vrou is nie in 'n goeie bui nie. Ek dink sy slaan hom seker of iets. Ek weet nie. Maar as jy my wat? Ja, dit weet jy, dis nie goeie nuus nie. Nee, gaan nie daai Nee, gaan nie aan, ek sê vir jou later. Dis nie goeie nuus nie. Okay, dit is snaaks. Okay, maar ons gaan dit op die podcast sit, dit is bietjie skurf. Maar anyway, die polisieman het die ou oomie afgetrek want hy het te vinnig gery. En toe hy hom aftrek, toe sê die oomie basically vir hom maar hy sukkel want hy wil vir sy vrou iets nice gedoen het. Hy wil 'n nuwe TV gekoop het en hy weet nie hoe om dit op te stel nie en alles is net te gemors en dis nou net te veel vir hom en toe die ou hom nou obviously gehelp daarmee. Soos dis nie moerse belangrike nuus soos earth-shattering goed nie, maar dit is goed wat soos dis nie dood en geweld en sulke goed nie. En ek gaan net nog ene lees, hier so nog ene van 'n polisie ou wat 'n klein babatjie aangeneem het, want sy was soos in 'n huis waar sy gemishandel was. En hy was obviously ingeroep op die saak en toe besluit hy maar hy gaan sommer die kind aanneem. Kyk al, oulik. Oulike dogtertjie. Sy is seker wat, 3 jaar oud, iets. Maar ja, so dit is Be Inspired News van Breitbart. Dit is baie cool. Ek hou van dit. So, ek dink dis beter om sulke positiewe nuus te lees en jouself daaraan bloot te stel, sodat jy elke dag hierdie moord en doodslag nuus lees en van hoeveel mense gaan dood van COVID en nee. Dis altyd negatief en die helfte van dit is hier waar nie. Maar ja. En die ander ding waaroor ons moet praat is Gabby Petito. Wat van haar? Okay, ek weet nie of almal op die podcast weet nie, maar dis 'n meisie, sy klassifiseer haarself as 'n YouTuber en sy en haar verloofde /boyfriend, hulle weet nie regtig wat sy was van hom nie, of wat hulle vas vir mekaar nie. Hulle het gegaan op 'n toer en hulle sou YouTube video's gemaak het die hele pad langs en hulle sou soos by al die nasionale parke aangegaan het. Hulle het so half 'n camping trailer tipe ding. Wat noem jy nou daai bussie goed waar hulle gery het? Daai vans wat hulle so camper. Ja, dis soos ja, campervan. Hulle het in so 'n ding gery en ja, lang storie kort, hy het op die ou ene by die huis aangekom. Sy het by hom en sy ma-hulle gebly en hy het na hulle trip, toe kom hy alleen by die huis aan. En niemand het enigiets gesê nie, want sy was nie by nie en ek meen hulle was saam daar weg. En toe kom hy alleen by die huis en eers 10 of 11 dae daarna toe rapporteer haar ma haar as vermis. Wat ook vir my 'n bietjie dodgy is, want jy weet jou kind bly by daai mense. Daai seun of boyfriend of die verloofde van haar is klaar terug by die huis en sy is nie by hom nie. Waar is sy? En ek dink hy was, hoeveel dae was hy by die huis? 3 dae, 5 dae. Toe gaan hy en sy ma-hulle, hy en sy ma en sy pa gaan toe op 'n campingtrip met daai campervan. Ek meen 2 mense kan op 'n trip gaan met daai campervan, maar definitief 3 mense nie. Dis bietjie awkward. En toe kom die ma-hulle terug en toe is hy weg. So hulle het hom iewers gaan aflaai en dat hy nou nog soek is. Soos niemand weet waar hy is nie. Hy is op die FBI se most wanted lys. Niemand weet waar hy is nie. Hy is soos weg. En hulle het die Gabby se lijk gekry. Sy is glo verwurg. En daar is, wat noem mense daai footage wat hulle gekry het van haar? Bodycam footage. Bodycam footage. Ja, daar was bodycam footage van polisie wat vir haar en haar verloofde Brian Laundrie, sy unfortunate naam, waar hulle vir hulle afgetrek het, waar sy gehuil het en hulle beklei en hy het haar na gestamp en ek weet nie wat al sulke weird goed nie. So ja, dit is iets wat ons dophou, maar soos ek sê, hulle soek nog vir hom. Ek dink hy is ook dood. Ja, ek weet nie, nou dis nou al 'n maand. Ek dink hy is iets soos die 13de September of iets daar rond, 10de, 11de September het hy geverdwyn. Dit was dan wat hy laas gesien is. En sy suster het gesê hy kan oorleef daar buite, want hy het glo al in een van die parke daar naby al soos gaan bly vir 'n maand lank op sy eie. Soos hy sê, hy kan dit doen, maar die plek waar hy dit gedoen het, ek weet nie die park se naam nie, is nou geflood basically meeste van die tyd. En daar's bere en allerlei goed wat hom kan vreet. Okay. So ja, dis iets wat ons dophou. Maar ja, ek weet nie of julle nog iets wil sê. Miskien is hy heel onskuldig. Ja, maar waar is hy dan en hoekom kan hy vir niemand sê waar sy is nie? Hoekom hardloop hy weg? Don't know. So ek dink hy is so onskuldig nie. Ons sien. We shall see. Die waarheid kom altyd uit. Broer Giep, as jy nou so stil is. Hy's vaak, kyk hoe hang sy oë. Gee Nee, dis tyd vir 'n lekker koffietjie. Ja, nog so 'n bietjie. Koffie sal lekker wees. Donor. Gaan jy vir ons van daai pitte fyn maak? Ja. Okay. Ek kan. Kan jy? Ek weet Ja. jy kan, maar Nee, gaan sal. jy? Okay. Geef my weer nog iets vir die mense sê? Vir jou enige van jou fans? Shout out to your fans. Nee. Net vir die dames wat hy voor moes nee sê. So ek vra. Hy is verskriklik Ja, jammer dat ek vir julle nee gesê het. sê, maar Julle kan hom weer kontak. Julle kan vir my 'n e-mail stuur en ek gaan julle eers wet om te kyk of hulle goed genoeg is. GP het 'n een op 'n slag policy. Sê wie? Hy is 'n kerkmens. Ek was 'n kerkmens. Okay. As julle gee vir sy selfoonnommer wil hê, my e-mail is info@katuka.com. Ek sal foto's van hom post op my webwerf. Matchmaking.com. Okay, ek het Ek sal 'n al foto van vierkantige donkiedrolle opsit. Net as iemand my nie wil Sit jy 'n winkelaar langs hulle Ja, om te ja, bewys. net om te Net om wys. te wys hoe vierkantig dit reg Jy is. kan Legos bou daarmee. Jy kan- Okay, maar nou wil ek dit sien. Waar gaan ek 'n donkiedrol te sien kry? Nee, ek sal vir julle Sal jy my een bring? Ek wonder is daar 'n Ek foto sal van 'n bedryf. donkiedrol op Google. Seker. Kyk, Kom maar kyk. haal uit jou. Dis die laatste een wat ons gaan kyk hierdie. Maar sien, Ek dis ek seker iemand moes al gewonder het. Dis hoekom ons video nodig het, nê? Ons moet soos Gareth Cliff maak, daai weet jy die video so kan share. Ek sal nog moet, ek weet nie hoe om dit te doen nie. Ek kan skaars net klank edit. Hoe moet ek daai goed doen? Kom ons kyk, donkey turd. Daar's die Amper Nee, spoeg ek my wyn wragtige uit. Daar's die foto. drol nie. Is dit? Wat is? Dis is so, okay, dis pretty vierkantig. Ja, daai. Kyk, daai ene is nogal redelik vierkantig. Okay, dit kan enige iets wees daai. Dit kan enigiets wees. Dis definitief nie rond nie. Dis Nee, definitief dis nie rond. Of slap nie. Check daai infographic. Dis letterlik vir 'n donkie wat wys hoe die poef val. Wat? Ew. Okay, dis nasty. Die donkie is 'n wonderlike ding. Dit is O, die donkie is 'n wonderlike ding. die dronkie. Hy spring so hoog. Hy lig sy agterpoot. Die donkie is 'n wonderlike Daai ding. rym nie. Ja, maar dit is reeds die ding. Dit moenie rym. Dis gebroke rym. Dis 'n gebroke rym. Genius. Soos Langehoven gesê het. Man, Langehoven se balle. Nee, Langehoven was die eyster. Okay. Van wat? Van Donkiedrolle. Afrikaans. Okay. Fluit my storie is uit. Julle albei se oë hang. Kan Totsiens, liewe luisteraars. Dankie dat julle ingeskakel het. Ons weet julle luister eintlik vir my en GP en nie meer vir Marita nie. Ag, loop. Ons het hierdie podcast geïnfiltreer. Julle het my podcast probeer kaap, maar julle sak. Okay. Julle sak. Okay. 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 Totsiens julle. Okay, GP. Daar's hy. Lekker aand. Laat, daar's hy. Daar's hy. Okay, bye.